van Radio Kansel 657 AM, die program se naam Lewensvreugde, elke sonoggend om 9:30 professor Pieter, wat dan uitsaai nasionaal is in Kaapse Kansel ook, en jy kan dan daar in die herhaling se program met om 2 uur in die oggende hier in die erediens is, kan jy dit dan ook daar ontvang. En dan Doenemis Tabernakel sessie vanavond, is er aan studio 93.9, krachtige boodskap wat weer oor die luchtgolf van die Oostrand van Hansel uitgaan. Skakels gerus in, sessie vanavond, ons ondersteun die prediker wat vanavond vir ons een krachtige woord kan bring. En dan maandag tot donderdag aan het ook op Oostrand studio die complimente van Doenemis Tabernakel, 18 tot 10 uur, elke gospel show, elke maandag, dinsdag, woensdag en donderdag aan, dat die ook inskakel en fantastische onderwerpe, krachtige woordke, dat die daar sal ontvang, so skakel gerus in. Hy sê die volgende, hy sê, en die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel. Halleluja! Halleluja! And I want to still notice this morning and to say to the devil that this morning you will be under our feet. Ek sê dit nie lichtelik nie. Moet nie dink ek maak een grap as ek het sê. Moet nie dink ek vertel jou een grap as ek het sê. Ek bedoel het. Vanmorgen gaan hy om ons voete wees. Dit is die rugkant van Satan wat ons moet sê. Hier is my vraag, wat is die rugkant van die duivel? Dit is die kant wat jy sien as hy van jou op hek hart kom. Ons, as kinders van die Here, het genoeg gehad het. Kan ek amen kry? Hulle kan ek amen kry? Ons gaan een stomp omdraai en omvuis. En ons gaan stil op die woord van die Here gaan. Halleluja! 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 Hy het genoeg ons kinders vermorsel, hy het genoeg ons ouders vermorsel, hy het genoeg in die land opgemors. Amen! Amen! Maar dan die Heere sien ek in my sitplek neem, prijs die Heere. Gelukkig hoef ek nie meer vanmorgen te vraag wat moet ek nou doen. Die man wat weet, daar staan. Sit met die tong in die kies, maar hulle het het hoor nie, maar sê ek sy schuld en ek doe die gaan. Goeiemorgen allemaal. Goeie weer in die wonderlijke naam van die Jesus Christus. En ons dank die Heere vir die kou. Amen. Ons moet ons koud kreeg ook. Het is lekker hoor. As het koud is, want jy sien die naam en die enig is die kerk. Staan dat het by mekaar. Het is ons so stuif in mekaar. So dit is betekent goed. Nee, prijs die Heere. Baie baie welkom aan allemaal. Enige besoekers hier vanochtend. Ek is nou weer weg, maar ek sien jou gezichte. Ja, nie, ek nou sê. Ek moet verkeerd in kerk. Ek laat nog dat het verkeerde gemeente doen. Daar is die besoekers, neem ons jylle handen op, asjeblief, daar achter. Ernstig erin is, daar is van die rechterkant. Ja, as jy 2 keer nie was, as jy nie meer besoek in, dan is die gemeente dit. In die mond van 2 keer is het gesal. Ja, sir. So, dan is die gemeente dit. Ons geef vir die rechterkant. So asjeblief nie op kennis, ons is baie lieve besoekers, ons is net so lief vir ons gemeentelede, maar besoeker is baie speciaal, want dit is die begin van jou gemeentele te word, en ons weet dat die Heere jou nie as die burde toe God wil verdoen, en dit is tot sy eer en sy verheerlik. Maar mens, baie baie welkom hier by ons, as gelowiges, as kinders van die Heere, dit is wonderlik om in sy huis te kan wees. Wat ook al jou praat vanochtend, ons het nou gesing, jy het alles by die Heere sy voete neergelê, nou kan jy begin ontspan en rustig raak, en kom ons gee ons hart, en ons gees oor vir die Heere, wat kan doen, wat hy vanochtend al kan doen. Ons lees vanochtend uit 2 Korintiërs 9 uit, vir die offerhande,
2 Korintiërs 9 vanaf vers 5. Ja, blaai saam met my so toe, dan is jou Bybel sommer gereed vir die dood en altyd. Maar is nie 'n mooier plek as 'n gemeente so deur 'n Bybel blaai. Fantasties. 2 Korintiërs 9 vers 5, ek het dit dus noodsaaklik geag om die broeders te versoek, om vooruit te gaan na julle toe, julle voor aangekondigde dankoffer vooraf in orde te bring, sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgeperst is. Maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai sal ook spaarsamelik maai, en wie volop saai sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy met sy hart voorneem, nie met droefheid of hy dwang nie, want God het dit blymoedig gegee nie. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Soos geskrywe is, hy het uitgestrooi, hy het aan die armes gegee, sy geregtigheid bly tot in ewigheid. En mag hy wat saad verskaf aan die saaier, ook brood verskaf om te eet en julle saad vermeerder en die vrug van julle geregtigheid laat toeneem, sodat julle alles ryk kan word met alle nobeligheid wat danksegging aan God deur ons bewerk. Mag die vrug van ons geregtigheid toeneem. In Christus Jesus naam, kom ons bid saam en staan. Hier die gemeente by God verklaar, daar is net een God. Daar is net een Vader, Seun en Heilige Gees. Daar is net een Skepper van die ganse heelal, van die hemel en die aarde. En aan U bring ons vanoggend, Here, lof en eer. Mag ons vanoggend lofsange kom sing om U te verheerlik, om U naam groot te maak, my God, om U op te lig. Ons wil vir U sê dankie vir Christus Jesus. Dankie vir ons verlosser. Dankie vir die bloed van die lam. Dankie vir Golgotha. Dankie vir die kruis. En dankie dat ons, my God, deur U groot genade gered is. Dankie dat ons verlos is, vrygemaak is en dat ons in die vryheid kan lewe wat Christus Jesus vir ons gebring het. 'N Nuwe lewende weg wat hy vir ons oopgesluit het en ons kan vanoggend in die troonkamer van die Heilige God inkom en ons kan lofoffers bring en by die voete van die Almagtige kom neers lê. Wat 'n voorreg, my Vader, om vanoggend te kan weet ons bid tot ons Vader, tot ons God. Om te kan weet, Here, dat ons is in U hande. En Here, soos ons vroeger vanoggend gehoor het, Here, dat die tyd het gekom vir die vyand, my God, om onder ons voete te wees. U vyand, ons vyand, en ons weet dat U wat in ons is, soveel groter is as hy wat in die wêreld is. Vader, ons prys, ons loof, ons eer U. Mag Christus Jesus vanoggend in hierdie gemeente verheerlik word. Mag elke hart hom loof en prys. Mag alle gedagtes nou tot U gerig word, tot verheerliking van die Here, ons Here. Vader, dankie dat U ons God is. Dankie dat U ons Vader is. Dankie dat ons weet, Here, dat ons het 'n hoop en 'n toekoms en is alles as gevolg van U en U groot genade en besluit. Aan U die eer, Vader, ons bid vir die prediker. Ons bid vir die woord wat vanoggend gespreek word. Mag elke Here hart vrugbare grond wees sodat die saad sal val om kragtig te gaan vrug dra daar buite. Mag die vrug, die geregtigheid van die vrug in hierdie gemeente verheerder en vergroot tot U naam en verheerliking van Christus Jesus. Mag ons van getuies wees daar buite. Want is tyd vir die wêreld om te hoor. Daar is 'n blye boodskap. Daar is krag in Christus bloed. Daar is verlossing en is nog steeds beskikbaar, want ons God het dit so bepaal. Hierdie dag dra ons op aan U. Hierdie diens dra ons op aan U. Ons oorhandig nou aan U, o Heilige Gees, en mag U kom ook en kom doen wat U wil doen in Jesus naam. Amen. Prys die Here. Baie dankie vir iemand is 'n goeie môre, dis bly gesond. Okay. Is jy nou geleer? Amen! Dit is ou vreemd voel, dat is ook lekker nie, maar nou dat jy mekaar ken. Amen! Amen! Nou kan ons ons nie skaam wees om te sing nie, nou kan ons met Jabula. Amen! Is dit reg? Daar is niemand soos Jesus nie, kan ek een amen kry? Amen! Halleluja! Ons gaan het so nou en lekker gaan sien. No body like thee, Lord, no body like thee. Can keep me humble, do keep me true. Through all life's journeys, He'll carry me through. Nobody like thee, Lord. Nobody like thee. Al verlaat jou moeder en jou vader jou, het God beloof, hy sal jou nooit vergeet en jou nooit verlaat. Amen.
Kom ons sing lekker saam. Wat baie baie gestel.
is victory. Hoe wil jy groot als oorwinning vir jou? Ek groot mee laat. Ek groot dat elkeen van ons in 100% oorwinning kan leven. Amen. Oor versoeking, oor armoede, oor siekte, oor bekommernis, oor wat ook al. Want Jezus het 100% prijs betaal die kruis van God. Amen. Hy het nie een halve prijs betaal vir een halve oorwinning vir jou. Hy het nie een halve prijs betaal vir een halve verlossing. Ek hoor een tweede kant sê, en dag hy sê, man, die Heere gaan jou vandag redden, gaan het so 5 maanden vat voor die verlos is. Rara, wat sy halwe werk doen, jou Heere dan? Sê, Heere jou red, verlos jou, kan ek amen kreeg? Want die verlossing en die redding en die geneesing is hier pakket. Prijs die Heere. Maar kom ons sing, dit is victory voor nie. As jy nie vanmorgen victory het, jy gaan nie vanmorgen victory ontvang. Amen. Ek weet die mense vanmorgen wat behoefte het, wat een probleem het, wat een strijd het, en daarom sê ek vir jou, met jou briefje vanmorgen, as jy daar is van vanmorgen, as jy hoor wat die woord sê, as jy hoor wat die geest sê, as jy doen wat die Heere sê, sal jy in oorwinning met jou. Amen. Prijs die Heere, maar kom ons sing, lekker sal, dit is victory voor nie. En geloof wat jy sê.
voor God van de Heer aan te kijken. Vermoedig ons mijn doel en dat veel zelf in je voeten leren. Ons kom om je te vragen, hier om elke hart die je zoekt vermoorden. Hier als alle weg is van hartseer en begonnenis en strijd en ongerechtigheid, dat die verloren is al verwijderd. Hier als een verloren in die gemeente en elke man en vrouw en seer en dochter in die voeten van die almachtige kom neerleek. Hier als een verloren kom van die Heere, wil die een voorbij gaan leek. Hier kom uit vanmorgen dat elke een wat hier is, die geleendheid sal hê om aan die soor van die kleed te gaan raak. Hier om vanmorgen te kan kom en te kan sê, Here, hier is ek, met een hart, met een bekommernis, ja, Here, met een blydskap voor die troon. Here, want hoe sal ek die woorde van my koning Jesus Christus vergeet, toe hy gesê het dat allemaal wat naar mij toe komt, zal ik doen met uitwerking. Hier ontstaan die vermoorden hier voor u als perfect en volmaakt nie. Ontstaan die voor die vermoorden hier als die kinders, wat u nodig het. En hier ek al bid vermoorden dat die boodskap wat u my gegee het, elke hart zal veranderen, en elke las, dat die Heer gebreek sal word. Dat die zwaard vanmorgen sal kap. Dus is nog nooit van tevoren. Jere, dat het die kap geleid sal hoor. Hoe die die ketand gaan breek vandaag. En die die geleid. Dus dat het hulle wat hier is, die ons bid vir hulle wat in vakantie is, wat werk in die hospitaal is. Ons dink aan hulle, Jere, wat eenvoudig het vanmorgen gesê, ach, het is koud, die wind die weer, ek gaan by die huis in die heen. Ons ook bid vir hulle. Ons ook bid vir hulle, Heere, dat u ook hulle hart aan die brand sal steek, ten spuite van alles, toch u sal kom aan bid saam met ons. En toch verhou ons, oor na ons mense. Vader, ek sal vra vanmorgen dat u geef, elke hart nou sal arresteer, en u is allemaal gereed met de boodschap van die Heer. Gratuli, dat de bakaya sien, kaya, dat je zien. Amen. Kaya, ria, kaya, na jakte, sien, kaya, tuli. Hier, na jakte, kaya, jorda, tuli. Hier, na roya, sien, kaya, tuli. Ja, dat we zo goed is, kijk, spreek die Heere. Amen. Daar is een dag gewees, toe jy dood was, maar my seun het verby jou geloop, jou aangeraak en jy het gelewe, want ek is God. Ja, spreek die Heere, ek het jou een fontein van lewende water gemaak, en ek het jou geplant in die woestijn om vrug te dra. Maar in die woestijn, spreek die Heere, het die wind opgekom en jou fontein toegewaai, en daarom staan jy vanmorgen hier, en daar is nie meer lewe in jou, nie spreek die Heere, maar ek is nog steeds God. En daar die eer wat jy opgewek het toe jy dood was, en dit is nog steeds ek wat hier is, spreek die Heere. En daarom sal ek vanmorgen in die fontein oopmaak, en lewende water sal uit jou loop, spreek die Heere. Ja, jy wat dink dat ek vergeet het, jy wat vanmorgen staan en sê, Heere, ek kan nie meer. Jy wat vanmorgen sê, Vader, waarom vat jy so lang om my uit te lig? Ja, spreek die Heere. Toe jy dood was, het ek jou levende gemaakt en vanmorgen, wat kan ek nie vir jou doen, ek is dan God. Buig en herken my vanmorgen, ek sal jou vry maak in levende water, en sal ek jou uitloop met die geest van die Heere Heere. Halleluja, kom ons kom ons die Heere, kom ons kom ons die Heere, kom ons kom ons die Heere.
het leer, voorspoor. Ons is die afgelopen paar weke bezig. Ons is die afgelopen ruk bezig om te gesels vanuit die woord van die Heere met betrekking tot die slaap van die Almagtige. En ons prikure is bezig om in kracht toe te neem, nie in getalle, nie maar in kracht. En die Heere is werklik bezig om ons voor te bereid vir machtige deurbraak in ons geestelike lewe. Suid-Afrika was nog nooit in so'n toestand as wat sy vanmôre haarself in bevind het. Die kinders van die Here kry baie swaar daar buite. En baie van ons het nie meer antwoord vir die deur wat in ons gesig toegeslaan word. Daar is nie vir jou werk nie. Daar is nie vir jou besigheid nie. Daar is nie vir jou hoop nie. Daar is nie vir jou toekoms nie. En al die ons kan help in hierdie uur is die Here. Ons gaan gebuk onder misdaad. Ons gaan gebuk onder die mees geweldigste misdaad wat jy ken. Ons is nie eens in 'n amptelike staat van oorlog nie, maar daar sterf meer mense 'n jaar in hierdie land as wat 23 jaar in die grensoorlog nie gesterf het. Meer mense word doodgemaak in maand in hierdie land as wat daar in weke en dalk in jare nie gebeur het toe ons in oorlog was. En dit sê vir my een ding, dat ons het 'n oplossing nodig. En ek moet vanmôre vir jou sê dat die oplossing met 'n naam, sy naam is Jesus Christus, ons Here. Maar hierdie omstandighede waarin ons onsself bevind is een van die grootste, fynste, uitgedinkte planne van Satan. En jy sal vanmôre vir my sê, maar wat bedoel jy as jy sê dat ons omstandigheid is 'n beplanning, fyn beplanning van ons vyand Satan? Die rede hoekom ek dit sê is omdat die Here vanmôre baie duidelik in my hart begin deel het oor ons toestand. En ek het gehoor dat die plan van Satan is, en hy kry dit reg, om die blydskap van die kinders van die Here te steel. Die oomblik as jy hoor hierdie negatiewe dinge, hierdie omstandigheid wat teen jou kom, die oomblik as jy dit hoor, kom daar 'n gees van bekommernis oor jou lewe. As jy hoor dat die dokter sê, jy sal nie vorentoe kan gaan nie, dan is daar bekommernis in jou hart. En blydskap word uit jou binneste uitgeruk. Die oomblik wanneer jou blydskap weg is, die oomblik wanneer jou blydskap jou ontneem is, tree siektes toe. Een man en een vrou wat onder depressie ly, word baie makker sieker as die een wat blydskap het in sy lewe. Dis 'n medies bewyste feit. Dis nie 'n teologiese bewyste feit nie, dis medies beproef, dis 'n wetenskaplike feit. En die Here vanmôre met begin deel oor hierdie wapen van Satan, maar die Here het ook aan my 'n snykant aan die swaard van die Here gegee waarmee ons vanmôre gaan terugkom. En ek wil vanmôre hê moet weet dat die swaard van die Here kap nie mis nie. En die swaard van die Here is skerper as enige ander ding op aarde, in die hemel of onder die aarde. Kan ek amen kry? Want die swaard van die Here het 'n snykant. En ek wil vanmôre met jou praat oor hierdie snykant. Jesus het eendag gesê, in die laaste tyd gaan daar dinge oor hierdie wêreld kom wat so 'n vrees in die hart van die mens gaan veroorsaak dat hulle van hulle harte gaan besluit. Ek lees in die koerante van 8, 6, 12, 13 jaar oue kinders
wat daar te volk is. Waar jou leer, het jy gehoor in ons tyd, waar kinders hulle self ophang aan bome? Waar in jou leer het jy gehoor, waar mense dagelijks hartaanvallen kry, nie omdat hulle oorgewig is, of dat hulle te veel vet eet, of dat hulle cholesterol gevaarlik verkeerd is nie, maar weens die feit van bekommernis. In my studies het ek geleer, dat in die jaar 2020 wat om die draai is, sal dit 'n mediese feit wees, dat die tweede grootste oorsaak van sterftes in die wêreld depressie gaan wees. Maar in vroue wat in depressie gaan verval, en daar die manne en vroue en seuns en dogters gaan sterwe, weens daar die depressie. Want depressie veroorsaak pathologiese siektes, wat jy glad nie eens ken nie. Daarom, as een mens met depressie na die dokter toe gaan, medies gesproke, vind hy niks fout met jou nie. Want dit word nie veroorsaak deur 'n virus, 'n bakterie, 'n kiem, of 'n griep te nie. Dit is 'n geestelike oorsprong, wat geestelik jou land lê. En die Here het ons geestelike wapens gegee, om hierdie vyand mee te vernietig. Kan ek 'n amen kry met daai ding? Wie van julle is al moe geword nie? Amen. Ja, ons is te bang om te gaan werk. Want hulle is te bang, wat gaan die baas nou weer sê? Hulle is te bang om eers iets te doen, want as hulle iets doen, word hulle aangeval van hierdie kant en daai kant. Party mense so onderdruk by hulle werke, dat hulle nie meer langer kan sien om voort te gaan nie. En ek het vanmorgen vir jou 'n wapen uit die hart van God uit, dat ek al mee kry. En wie ben julle hier om die masker af te haal vanmorgen, as jy onderdruk is, beïnvloed dit jou verhouding met mense. Die oomblik wanneer jy onderdruk is of in depressie verval, is dit net 'n noodgedwonge uitwerking, dit besoedel jou verhouding met mense. En wie van julle is al moeg daarvoor? Amen. Wie van julle is daarvan om in blydskap te lewe elke dag? Ek gaan vanmorgen met jou praat. Maar die Bybel vir my na Nehemia 8, in die Ou Testament, Nehemia 8, jy moet toch maar 'n persoonlike Bybelstudie gaan doen oor Nehemia, wonderlike beloftes wat daar is, en kragtige werkinge van God, en hy hele hoofstuk, en hy alles gaan oor die herstel van die bou van die mure van Jerusalem, wat afgebreek was. En die kinders en ballingskap het uitgekom om hierdie mure te kon herstel. Halleluja. Ek lees vers 1 en dan gaan ek vers 2 lees en dan gaan ek vers 6 lees en dan vers 10 en dan gaan ek na vers, die ander vers saam lees. Maar ek lees so grepe vanuit daardie hoofstuk. En toe die 7e maand aankom terwyl die kinders van Israel in hulle stede was, het die hele volk soos een man. As jy wil onderstreep die woorde een man, laat die frase een man, want ons oorwinning is daarin gesetel, dat ons as een volk sal saamstaan, as een gemeente, as een familie, as een huisgesin voor God sal staan. Amen. Verdeeldheid maak ons weerbaarheid swak. Stem jy saam? So daarom wil ek jy moet vanmorgen, besoekers, jylle slaap deel van my, of jylle dit hulle wil weet of nie, want die Heilige Gees maak ons een. En ek wil jylle saam met ons vanmorgen een, soos een man, voor God kom staan vanmorgen. Om een oorwinning oor ons een gemeenskaplike vyand te behaal, en dit is Satan. Amen. Daar is mense siek, daar is mense ongelukkig, daar is mense in depressie, daar is mense in stress, daar is mense wat glad nie is meer glimlach nie. As hy glimlach, dan kraak sy gezicht. Is waar, want sy gezicht is so gespanne, hy noodgedwonge gaan sy gezicht kraak. So is feit om te glimlach. En in ieder geval, soos een man op die plein voor die waterpoort binnekaar gekom. Ek is so bly die woord van die Here is baie meticulous nie compiled. Die Heilige Gees is precies in wat hy doet. Stem, ek kan nie saam my stem daar vanmorgen. By die waterpoort. Nie met die ander poorte van Jerusalem nie.
by die waterpoort. En hy wil ons vanmorgen vergader by die waterpoort. Halleluja. By mekaar gekom en in Esra die skrifgeleerde gesê om die boek van die wet van Moses wat die Here Israel beveel het te bring. Luister na vers 6 toe. En Esra het die boek oopgemaak voor die oë van die hele volk want hy het bo kan die hele volk gestaan. As jy nou ooit gewonder het, waarom is daar kansels? Hier is die rede vir kansel in die kerk. Amen. Het jy gewonder hoe ons van die pastoor en preker hoor op die platform? Dis hoekom hy dink is groot as mooier of beter as jy, is omdat Esra dit gedoen het. En ons doen maar net wat die Bybel sê. Amen. So, vir die kant kom terug op die kansel. En Esra het die boek opgemaak voor die hoof van die hele volk, wat hy het boek van die hele volk gestaan, en toe hy dit oopmaak, het die hele volk opgestaan. Waarom het hy die hele volk opgestaan? Uit respect uit vir die woord van God. Vers 10. Daarop het die Here, hy was die goede Here, en Esra die priester, die skrifgeleerde, en die leviete van die volk onderrig aan die hele volk gesê, hierdie dag is heilig aan die Here julle God. En ek wil vanmorgen hier voor jou kom staan, volk van die Here, en ek wil vanmorgen vir jou sê, dat hierdie dag is ook heilig aan die Here jou God. Want hierdie dag is jou dag, wat die Here afgesonder het vir jou om in oorwinning te lewe. Treur nie en ween nie, want die hele volk het geween toe hulle die woorde van die wet hoor. Verder het hy vir hulle gesê, gaan eet lekker spys en drink soetdranke en stuur porsies aan hulle vir die niks berei is nie. Dis my wonderlike geestelike konnotasie en implikasie wat die woord hier het. Julle is veronderstel in die huis om vir almal te gaan stuur wat die Here vir julle hier gegee het om te eet en te drink sodat almal dit kan doen. Want hierdie dag is heilig aan ons Here. Wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskikking. Amen. Dit is julle beskikking. Ek gaan vanmorgen 'n verklaring maak. Ek gaan 'n verklaring maak. Ek gaan baie vinnig preek. Ek hoop ek kan vinnig preek. Want hierdie is so fenomenaal vir my as mens, dat ek dink ek wil sommer jare oor hierdie onderwerp praat. Ek gaan 'n verklaring maak. En ek wil net baie mooi luister na wat ek gaan sê. Want dit is die kruks van hierdie preek vanmorgen, of boodskap vanmorgen. Ek het in die tweede die preek, maar ek het die boodskap. Luister mooi, ek gaan een stelling maak. Jou blydskap in die Here bevestig jou verwagting en jou geloof. Ek weet jy verstaan dat jy nou mooi nie. Maar ek gaan dit vir jou verduidelik, ek gaan dit weer sê. Jou blydskap in die Here, en ek sê nou nie met die hele dag loop asof jy kolk uitgeslik het of iets gedoen. Dis nie al wat ek praat. 'N mens kan tog bly wees al swaai jy nie die hele tyd. Amen. Maar ek wil ons vanmorgen verstaan dat die blydskap wat jy dra en in jou binneste het, bevestig jou verwagting en het bevestig jou geloof. Goed, een van die grootste aanslaap Godse volk van Satan, wat vermoei, ek weet nie hoe dit reg nie, wat ons hier blijkbaar vond, wat die vermoei ons blydskap te steel. Geen blydskap, hoor wat ek nou vanmorgen vir jou sê, gaan toets dit, is die waarheid. En nie ek het nie hier in een boek gelees, of op tv gesien, of alle pastoorse preek gaan kopie en paste. Hier is wat ek vanmorgen by die Here gekry. Geen blydskap. 'N man wat geen blydskap het nie, het geen verwagting vir die dag van môre. En het geen geloof dat God hom kan help nie. Niks. Jy kan met hom praat, of met haar praat, en vir hulle vertel, hoe
blij is en wat die Heere gaan doen, beteken niks. Broer, dat beteken niks. Ek het vir jare patiënte gesien in my spreekkamer, met betrekking tot depressie en druk en al dat goed. Ek abeer dit dan het abeer vir die boek. Maar as die persoon wat voor jou sit, geen blijdskap het nie, mos jy dit. Die persoon het geen hoop, geen verwachting vermoorde. Sy verwachting, haar verwachting is ondergang. Maar die blijdskap in die Here bevestig jou verwachting en jou geloof. Daar is een opdracht in die Bijbel. Nou gaan ek vraag dat jy saam in die Bijbel sal blaai. Psalm 32. Praat met jou Bijbel saam, dan kan ek in die lekker saam Bijbel studie doen. Amen. Psalm 32, so sal al daar. Wie van julle wat nie weet, Psalm is nie op die soos. En jou of amen. En ek wil gaan iets herstel. Wie van julle wat ons Facebook doen en ons, ek is nie meer daar nie, ek kan nie meer aan gaan nie, maar in die pastoor is die titel skrywe, PS Point, stel vir Psalm. Nie vir pastor op pastoor nie. So as jy voor my naam sê Pie is, is dit Psalm van my. En ek gee nie om Psalm van my te lees, want Psalm van my is die boek van blijdskap. Amen. Ons moet toch nie alles geloof wat Amerika vir ons sê nie. Kan ek amen kry? Amen. Want hulle kan regtig nie spel nie. So Pie is, is nie Pie van my nie. Dis Psalm in beide tale, Engels en Afrikaans. Ek wil dit rest, ja. Want daar is iemand van my in die skrif en sê, PS van my gesê, maar ek sê PS nie. Stam PS nie op van naaskrif en notabine, en afgeskrif of iets. So ek is history. So dan doe dit nie, please. Psalm is Psalm. Pastoor is P-A-S-T punt. En na Engels, selde. Ok, ek net blij dus vir daar onder. Psalm. Ok, ek gaan nie een opdracht gee. Wie van julle kan een opdracht aanvaar? Amen. Ek is die kaptein. Ek wil luister nou tot my. Ok, zeg jy nou opdracht gee. Kan ek jy opdracht gee? Amen. Is dit rest so? Julle wat op Prozac is en alles doet, julle hier, luister julle. Julle oor ek ook. Ok, luister mooi. Hier kom jy opdracht. Psalm 32 vers 11 sê, wees blij in die Here en juig oor regverdig is. Een sondaar kan nie blij wees soos ons blij kan wees. Een sondaar het van een merwe grapje door. Om te lag. Maar die regverdig is en die Here oor om blij te wees. Halleluja. Amen. Dis die opdracht. Wees blij. Juig in die Here oor regverdig is. Hoekom? Want blijdskap skep en bevestig verwachting en geloof. Joel, gaan blijf over naar Joel toe, vir die groene profete van God. Geloof jy die profete van die Here? Ek geloof onbewustelig van die profete van God. Ek wil jy ons met een in verstaan, dat die profesie wat ek nou vir jou gaan lees, die dag toen het geskryf was, nie in vervulling getreed. Dit het jare na vir eers plaasgevind. Hierdie profesie wat ek nou met jou gaan deel, is een profesie wat baie jare na, honderde jare later is in vervulling gekom. Ok? So ek wil hier om dit weet, so dat jy kan verstaan, waarom die boodskap gaan verstaan. Hier dit is ek het so sê, hier is een profesie wat nog so moes gebeur, baie jare later. Vers 21, wees nie bevreesd, Joel 2 vers 21, het ek Joel 2 gesê? Nee, dat sê ek onder. Joel 2 vers 21. Wees nie bevreesd, o aarde, juig en wees blij, want die Here doen groot dinge. En of my voorkom dat die Here nie groot dinge gaan doen, as ek nie juig en blij is in die Here nie. Want my blijdskap in die Here bevestig my verwagting en
Amen. Was geen groter ding wat die Heer ooit kon doen in my lewe as om Jesus om my te gegee het. Oh, ek is baie bly oor alle ander lande dinge wat die Heer vir my doen, maar ek is die meeste bly oor Jesus. Want as het nie vir Jesus was, hy was een van ons hier vanmorgen hier. Amen. Die vervulling het gebeur oor die blydskap wat gekom het in die Heer. Hou jy hand daar by Joel 2 en blaai net vir my na Lukas 2. Lukas 2 wil ek net bevestig oor wat ek nou gesê het, Lukas 2. Hou jy hand by Joel, moet jy maar weggaan dan, en vir my net gaan soek het. Sien by Lukas 2, ek lees vanaf vers 10. En die engel sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap. Halleluja! Wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is, die saligmaker wat Christus die Here is. Halleluja! Is dit nie 'n groot ding wat die Here ons Vader gedoen het? 'N groot ding. Gaan leef my terug na Joel toe asseblief. Prys die Here. Die blydskap in die Here bevestig jou verwagting en jou geloof. Hoekom sal jy bely oor 'n belofte van God? Is jy nie bly oor 'n belofte wat kom nie? Amen. Is soos kindertjies wat weet hulle gaan verjaar, hulle raak nou al bly oor dit wat hulle nie gaan kry. Amen. Hulle spring nou al rond. Ek soek dit. Oupa, dankie vir daai bysie kom met 'n motorfietjie en baie dankie. Hulle spring nou al rond. Hulle is al weet dat iets goeds gaan gebeur. Het jou kindertjies dopgehou? Hulle raak baie gou bly oor 'n dag wat gaan kom, is dit nie waar nie? Daarom het Jesus gesê, as jy nie soos kinders kan word, jy gaan jy niks kry. So begin nou al bly raak oor die groot ding wat die Here in jou lewe gaan doen. Kan ek amen kry? Halleluja. Ek probeer baie hard om julle positief te kry. Ek hoop die Here help my vanmôre. Amen. Die Bybel sê in Joel 2, nou gaan ek vers 23 lees. Weer wil ek vir julle sê, hier is 'n profesie vir die toekoms. Maar hoor wat sê die woord van die Here. En julle kinders van Sion. Wanneer die profeet praat van Sion, praat hy van die hemel. En wie van julle is kinders van die hemel? Ek weet gou gou sien. Amen. Ons is kinders van die hemel. Halleluja. Hy sê julle kinders van Sion, juig en wees bly in die Here, julle God. Halleluja. Hoekom? Want hy gee julle die leraar tot geregtigheid. Hy gee ons 'n leraar. En baie pastore en predikante en evangeliste wil dit graag op hulle self trek en sê hulle is die leraar van geregtigheid vir die volk van die Here. Hulle is nie. God sal nie 'n mens eer gee nie. Halleluja. Ek is die Here, dit is my naam en my eer sal ek aan geen ander gee nie. Kan ek 'n amen kry daarvoor? Weet julle wie is hy? Weet julle wanneer het hy gekom? Hy het gekom nadat Jesus uit die dood uit opgevaar het en op Pinksterdag het ons leraar teruggekom aarde toe om ons te leer in die pad waar ons moet wandel. Halleluja! Halleluja! En dit maak my bly. Ek is bly oor die belofte want ek het 'n leraar tot geregtigheid. Kan ek almien kry op daai een? Blaai vir my gou-gou na Johannes 14 toe. Johannes 14. Johannes 14, ek is slaag daar by Joel. Maar Johannes 14, is jy daar? Luister hierso. Ek het 'n leraar tot geregtigheid. Prys die Here. Is jy nie bly nie? Is jy nie bly nie? Ons begin bly raak oor dit wat die Here nog gaan doen in ons lewe. Ons begin bly raak oor môre, want môre gaan God groot dinge doen. Hoekom sê jy so seker af van man waar Jesus en die Heilige Gees saamkry het, daar gebeur in groe dinge, halleluja. Amen. Prys God. Prys God. Luister. Luister mooi. Hy sê in Johannes 14, sê daar, ek lees vers 26. Hoe sê jy vers 25 saam?
Dit het ek tot julle gesprek terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy, jy sê die Heilige Gees is nie krag of wasem nie, of gedagte, hy is 'n persoon. Jesus sê, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Wie is my leermeester? Die Heilige Gees. Kan ons die Heilige Gees verwelkom en die eer gee omdat hy ons leer aan Amen. Amen. Halleluja. Sagaria, ek is amper klaar. Sagaria, ook die stemmeet. Kom ons lees maar eers Sagaria 2 vers 10 en dan gaan ek die alleen lees. Amen. Amen. Kom lees saam met Sagaria 2 vers 10. Sê dit nou met Sagaria. Amen. Kan ek lees? Amen. Jubel en wees bly, o dogter van Sion, want kyk ek kom om in jou midde te woon, spreek die Heer. Nou weer sê vir daar is 'n profesie wat vervul sou word en nou wil ek julle nou gou saam met daai weer na Johannes toe. Sê by Johannes 14. Ek lees vers 23. Jesus antwoord en sê vir hom: As jy my lief het, sal jy my woord bewaar en my Vader sal hom lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Halleluja. Halleluja. Weet jy wat is die loon van hierdie blydskap? Ek wil ek jou vanmôre 'n loon gee voordat ons aan God toe gaan. Why did you go to Lucas 6? Lucas 6. Daar is 'n loon oor die blydskap van die Here in jou lewe. Ek sê dit weer, blydskap bevestig jou verwagting en jou geloof in die Here. Dis tyd om bly te word. Die manne het om hierdie groepse mure geloop en eers toe hulle bly is en hulle die kreet van blydskap hef op en toe vol die mure in. Amen. Halleluja. Bybel sê Lukas 6, ek lees 21, salig is julle wat nou honger het, want julle sal versalig word. Salig is Lukas 6, 21. Is julle wat nou weet julle sal lag. Salig is wanneer mense julle haat en wanneer julle verstoot en beledig en julle naam weggegooi iets soos wat slegs is ter wille van die seun van die mens. Oor het my al gehaat oor die naam van die Here hoor. Die mensdag wil vir my weggejaag soos 'n sleg hond omdat ek 'n kind van God was. Hulle het my regtig weggejaag en daar was 6-7 ander kinders van die Here ook pontverseens en dogters waar gesit het. Hulle is moeilik weggejaag, hulle is gelukkig daar gewerk, ek weet hoe hulle reg gekry nie, maar hulle moeilik weggejaag soos 'n sleg hond omdat ek vir die MD noodhulpie op sy tafel gesit het en sê, dis nie reg dat jy so kan daar wees vir ons slaap nie meneer, die Here haal. Amen. Met die jas van my weg, soos 'n sleg hond. Want ek het van die MD tot die T-man, het ek in die handen gepree oor die evangelie. Allemaal het van my gebed en ek het nie vir die ander ons gebed. Maar ek het weggejaag, maar het is fijn. 3 maanden later te maak het vir my toe. Luister mooi, vers 23 sê, wees bly in daardie dag. Wees nie een ervaar vervolging by julle werke, onder julle familie, onder julle vriende. Dit is nie wel wat gesien is. Baie van ons, ne? Luister mooi. Wees bly in daardie dag. En spring op. Want kyk, julle loon is groot in die hemel. Want hulle vaders het net so aan die profete gedoen. So as iemand jou naam weggooi met jou kind van God, as iemand jou haat, as iemand jou verstoot, as iemand jou verdruk, omdat jy goed doen in die naam van die Here, wees bly! Hoekom? Want daardie blydskap sal jou loon bevestig in die hemel. Halleluja! Ek gaan afsluit. Ach, die gaan die al lang keer bakken. Ek is so bly julle luister nou na hulle regering vir my. Ek verstaan dit nie, maar ja, ek het nou gehuil. Was gebeur. Kinders van die Here, die Here het met hulle gepraat vanmôre. En glo dit was hy. En hy het vir my gesê ek moet vir julle kom sê vanmôre. Begin bly raak.
alreeds oor dit wat nog nie in jou lewe is. Amen. Gaan bly raak oor die belofte van God wat nog nie gebeur het in jou lewe nie. Moe nie twyfel in die Here nie. As Satan sien jy twyfel, as Satan sien jy worry, as Satan sien jy is ongelukkig en jy praat, ek weet nie wat ek weet nie, maar ek weet nie, dan draai jy die skroewe angstig om jou te vernietig. Maar as ek en jy gaan begin bly wees in die Heer onse God en ons verklaar met ons monde dat die belofte van die Here morgen oor en oor die volgende maand sal gebeur, sal die blydskap ons beskik en die blydskap sal God se hand in beweging bring. Hy beloof as ons bly is, sal hy onder ons woon. As ons bly is, sal hy die leraar ons leer en ons lei. As ons bly is in die Here, sal ons dan die verwagting lewendig hou. En is al groter in die doen ons midde. Is dit wat ons geleer het vanmorgen? Lees saam met my Habakuk 3 en lees vanaf vers 17. Alhoewel die vrye boom nie sal bloei, al die wingerdstokke geen vrug sal wees nie, die draag van die olyfboom sal teleurstel en die saailande geen voedsel oplewer, klein vee uit die kraal verdwyn en geen beeste in die stalle wees nie, nogtans sal ek jubel in die Here. Ek sal juig in die God van my heil. Hoor die belofte. Hoekom sal jy dit wil doen, Pieter? Want die Here is my sterkte. En hy maak my voete soos die van herte. En hy laat my trede op my hoogtes. Halleluja! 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 Ek ben voete laat soos die van herte. En hy laat my trede op my hoogtes. Ek wil nog vir iemand twee nog gaan doen. Ek wil afsluit, ek wil jou belofte psalm gee, kan ek jou doen? Ek is nou dat skies, ek weer is laat, maar ek wil jou vir jou doen. Psalm 126. O, ek wil vir jou vermoorde sê, God is met ons. Is hy nie met jou nie? Ek sê altyd vir mense, as daar niks nie jou lewe aan die gang is, waar oor jy kan bly wees, die raak bly dat Moses deur die Rooi See gegaan. Amen. Regtig. Ek praat met baie mense oor. Ek is al jare op radio. Ek praat met baie mense. Ek is nie bly nie, ek is vol nie bly nie. Is ek reg? As ek raak bly, waarvoor? Ek het niks, ek sê, lief. Die baie, raak bly met Moses. Weet jy wat sal gebeur het as Moses nooit weer die Rooi See gegaan? Besef jy wat sal gebeur? Jesus sal nooit gebore word. Daar was hy kom Israeliete nou nog onder Farao. So raak bly oor Moses. Halleluja. Raak bly oor Josua. Wat ingegaan het. Amen. Raak bly dat God Kanaan in die bangvloek getref het en die vloek van Noag verwyder het. Amen. Die vloek van Noag op Kanaan is verwyder toe Josua instap. Raak bly daaroor. Raak bly oor Dawid. Wat Goliat vermorsel het. As baie ding oor bly te raak. Is dit nie waar nie? Nou wag jy vir 'n vermelde grap hê. Moet nie iets goeds om te sê nie. Ja, het jy hier al gehoor. Ek gaan jou goeie grapjie sê vandag. Die volk staan met die Rooi See. Jy doen maar goed. En hulle skree soos die klomp hondjies. En hulle raas en hulle huil en hulle terug na die Egipte land toe. En Moses gaan na die Here toe en die Here sê: "Maar wat skree so op my?" Sê hulle nie die volk raas, die man met die mal wat hulle doen. Sê Moses, was van voor die Rooi See. Lig jou hand op, steek jou staf op en proef die see. Dis wat vir jou. Dis waar ons moet bly wees. Halleluja! Halleluja! Kom ons raak bly oor die wonders van die Here. Amen.
So let you buy more praise for this. Ek gaan Psalm 26 vanaf vir jou lees en dan gaan ek uitnodiging maak. Nee, ek gaan nie uitnodiging maak vanmôre nie. Ons gaan vanmôre net bly wees in die Here. Amen. Amen. Die Bybel sê Psalm 126 gebedevakslied, toe die Here die lot van Sion verander. Weet jy wanneer die Here my lot verander? Na die sonnige aand in 'n kerkie in van Dick Park, waar daar skaars 13 mense in was. Lang takkare daarin gestap het. Verslaaf van alles wat jy nie aan verslaaf behoort te wees nie, 'n sondaar van sondaars, gemors van gemors, tot daardie sondag aan, het God my moed verander. Amen. Ek sal bly wees tot daardie dag. Was ons soos die maar droom, het was vir my 'n droom, van die Here het my hele lewe omgekeer, my hele lewe nuut gemaak, my hele lewe het verander daarna. Ek het daardie tyd, seker as ek het 'n monetêre waarde moet vergelyk op vandag, 'n 100 miljoen rand kontrak van die hand gewys en gesê, "Vat dit om saam met julle as sondaar te leef, gaan ek dit nie meer vat nie." Take it. I have found the greatest treasure of all. Amen. His name is Jesus. Amen. Maar ek op sondag vriende van my sê, want hoe gaan ons weer die geneeswerke doen sonder jou? Ons het jou hier nodig, wat maak jy nou? Ek sê, weet jy wat ek het gebid vanmorgen en die Here het gesê, in spreek ek my stemmigheid laat staan. Om my te opbouw. Toe gee my kontrak weg. God het my lot verander. Tussen ons mond gevul met gelag, ons stom met gejubel, halleluja, en toe het hulle onder die heilige gesê, die Here, het goeie dinge aan die mense gedoen. Maar eie vriende wat ek gehad het, het vir allemaal vertel wat die Heer aan my lewe gedoen het. Hulle tot na my toe gekom, van hulle tot na my kerk toe gekom, sê, ons kan sien, die Heer het goeie dinge vir jou. Die Heer is groot, en die Heer het groeie dinge aan ons gedoen. Ons vast bly. Waar is jou blijdskap vir my, oor kind van God? O Heer, verander ons lot, soos waterstrome. God se profeet het vanmôre gesê waterstrome sal uit jou uit vloei. Amen. O Here, verander ons hart soos waterstrome in die Suidland. Die wat met trane saai saam met gejubel maai. Amen. Hy loop altyd heen en weer en dra die saamkoring. Hy sal seker kom met gejubel en sy gerwe dra. Amen. Kom ons sê ons gehoor. Amen. Vader, U is ons God. U is ons God. Here, U het een sondige aan my lot verander vir ewig. Dat ek weer vergeet ek hoe bly ek was. Dat ek weer vergeet ek as die stryd kom, dan wonder ek ook. Vader, dankie. En dankie my. En dankie my. En dankie my. Ek dank u. Ek prys u. Broer en suster, terwyl ek nou met die Vader gepraat het, het die Here my 'n woord gegee. Ons sit vanmôre mense in die kerk. Hoor mooi. Wat eendag gesê het, hy weet nie waarom die Here hom gered het nie. Waarom het God my nie eers verlos wat was nie? Hoekom het ek hier al die stryd en al die probleme gaan? Het hier al die hardships, soos jy dit noem? Waarom? Het ek ooit in die kerk betrokke geraak? Hoekom? Ek wil ons allemaal so oor geskryf wees. So oor toe wees. Die Heer sal dit nie van my sê, as dit nie so is. So ek vraag om verskoning, hoor dit nie. Maar ek gaan nou vraag, dat jy wat ek ooit gedink het, steek net jou hand op vir my. Almal se oë gesluit. Niemand teen die hand nie. Die hande gaan op. Die hand gaan op. Die hande gaan op. Die Here wil jou nie uithaal vanmôre nie. Die Here wil jou nie straf nie. Die Here wil jou nie. Die Here wil jou blydskap herstel. En die Here wil vanmôre vir jou sê, my kind, ek het jou gered, ek het jou lot verander, omdat jy die hemel in is, die behoort aan my. Amen. Het 'n paar hande opgegaan. En ek
En dat is je zwakheid, broer. Dat is van die Heere, die Heere met zijn hand op om zeker te bewijzen dat je zwakkeling is. Bewijs dat je eerlijk is. Amen. En dat God jou net weer wil herinneren. Dank je dag. Was jouw geboorte dag. Amen. En die Heere het jou weer in jou hand gevang. En dan vraag ik daar die mensen met de hand als hulle wil. Ek wil hulle nie doen nie. Ek wil vraag dat jylle net sal staan in die banken, net daar waar jylle is. Dat jylle nie vir ons doen. Die staan net op. Dat die Heere sien. Dat die Heere jou lang sien. Is God in die huis geworden, kind van die Heere? Is hy hier? En ek wil het weer sien. Jy wat staan, hoor wat ek vir jou sê. Sien omdat jy zwak is nie. Dus omdat God jou raak gezien het, wil jou blijdschap wel herstel. Ons keer, Jesus. Jy weet wat moet ek doen. Jy weet ook iets wat staan, wil jy nie voorkom staan, ons wil vir jy bid. Ek wil recht dat vir jy bid, dat die Heer jy geboorte dag en om, vir jy blijdschap van man die jy sê. Kom ons hier die Heer alle dag over vir sy gees en ons leer. En jy is tyde jou dat jy vir jy sê. Halleluja! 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 Hier aan die Heer onze God! Halleluja! Amen. Ek wil vraag dat die kerkraadslede gestalte is van God. Van God die mense wat omstaan. Pastoor, kom staan achter die sisters. Sister by sister, broer by broer. Halleluja! Halleluja! God is in die huis, die vier leren. Sier wat in die banken, steek jy dan uit, nou wat die vloer staan, asjeblief. Steek jy sy hand uit. Kan ons hier maar al staan, om vir die man en vir die vloer in te leren. Daar is een baie specifieke rede. Daar is verskriklike dinge die die mense sy levens gebeur. Van die dag dat hulle tot bekeering gekom het tot vanmorgen toe, was daar groen en stryd en pijn in hulle lewe. En Satan het daai pijn en stryd in hulle lewe veroorsaak, om hulle in twyfel te bring oor hulle redding, oor hulle kunskap in die Here, en of hulle oor die hemel gemaak, en oor hulle roeping. Maar God wil het vanmorgen en klaar met julle wat hier voorstaan. Die Here maak nie 'n fout, deur dat hy jou gered het, en uitgehaal het uit die hemel. Bring amen. God kies jou nie om deel te wees van sy koninkryk, en dan is hy jammer daaroor. Nooit, maar nooit sal die Here dit ooit doen. Hy het nooit berou. Romeine 11, 29 sê, dat God sal nooit berou hê. Door jou redding, en jou verlossing, en oor die genade gawe, Jesus Christus. Amen. Lê jou hand op hulle asseblief. Pastor is jou hand, wat vir jou is daar. Steek jou hand uit, dank die Heer, dank die Heer, saam met jou nou, in Jesus' naam. Hier is ernstige tranen wat vloer. Tranen. God het gesê, jy met my tranen saam, sal het jou jubel aan het vermoord. Kom ons bid vir my. Vader, ek wil nog met die praat. Dat jy met my gedoen was. Die Heer, hierdie met mense wat die voorstel is, die bewys, dat jy met my gepraat het. Ek wil vanmorgen kom. En jy met opdracht van die Gees, wil ons vanmorgen bid, dat jy die stryd in hierdie mense se lewe sal kom verander, dat hulle nooit weer in hierdie vraag sal vra. Dat hulle nooit weer sal terugkyk en dink Egipte is 'n beter plek as waar hulle van nou vandag is. Heer, ek wil bid vanmorgen vir hulle. Ek wil vra, Heer, dat jy hulle nou sal help. Ek wil bid, Heer, God, dat jy Gees nou oor hulle vader sal word en dat die blydskap van die Here herstel word in hulle lewe. Doe dit vir hulle nou, Here, in die naam van Jesus. En ons dankie daarvoor. Dankie, Here, vir u egtheid. Dankie, Here, vir u genade. Dankie, Here, dat u in ons midde is om te kom help en te ondersteun en te red. Herstel hierdie manne as en vrouwen se geloof in die geloof. En hulle eie redding, en hulle eie lewe, is my gebed, in Jesus naam, en die volk van die Here sê amen. Halleluja. Kom ons gee die Here groot dankie daarvoor. Kom ons gee die Here groot dankie daarvoor.
Ek wil julle wat die voorstel moet bly staan. Ek gaan nou een tweede uitnodiging maak, maar gaan nie fysisk vraag dat julle voor om te kom, nie kan voor om te kom, is nie probleem nie. Maar ek wil nou nie ons nou doen, wat die woord van die Heer ons vanmorgen geleer het. Kom ons juig, kom ons wees bly, kom ons bevestig daardeur ons geloof in die beloftes en die kracht van God in die week ons vanmorgen. Amen. En as jy stryd is oor enige probleem in jou lewe, kom ek en jy saam, loof en prys die Heere vanmorgen oor jou geneesing wat van plaas. Kom ons loof en prys die Heere oor die gevangenis waarin jy is. Kom ons loof en prys die Heere oor die omstandighede. Die Heere dit sal verander. En terwijl ons vanmorgen hierdie wonderlijke liedjie weer gaan sing, nobody like thee, Lord, nobody like thee. All through life's journeys, you will carry me through. Terwijl ons het sing, en jy het gebed nodig in die Heere, en wil jy ons met vir jou bid, dan moet jy voor hem toe kom, en dan gaan ons handen op jou neer, en as we samen met jou, moet jy uitgaan, blij in die kerk, want as jy stelt vir jou, wat die Heere verandering wil gaan. Alle van ons wat verloren hier is, wat een strijd het, wat een ziekte het, wat een probleem het, wat in gevangenis van bekommernis en armoede, werkloosheid en verslawing, maak nie saak waar in jy sit nie. Hierdie gemeente is nie hier om jy te veroordeel waar in jy sit nie. Ons is hier om hand uit te sê en sê, kom, God wil jou help. Kan ek al nie kry daar? Kan ek al nie kry? Terwijl ons met die kiesel kan ek maar alweer op die wat die voorstaan. En as jy vanmorgen wil ook uitkom in die bankuit en saam met ons hier kom sing en saam met ons die Heere wil loop van prijs en sê, welkom. En al wil jy net uitkom saam met ons hier voor God aan Halleluja, amen. Laat wij, kom ons prijs die Heere, met sy genade. Halleluja, zijn voor ons, prijs die Heere, halleluja. Ek wil vanmorgen julle huis te stuur met een ander seën, as wat ek elke week doen, sluit julle oë. Voordat ek die seën gaan uitspreek, daar is koffie en thee, is ek een paar keer een bietjie onder mekaar, en wees bly saam met mekaar, wees lief vir mekaar. En moenie haastig wees huis toe nie, ek wil graag elke ou se hand skud en sê, bly we saam met my. En ons besoekers, asseblief, druk ook op die thee of koffie saam met ons. En geniet die oogend red, een paar minuten op die huis te gaan. Sluit die oor, asseblief, in Jesus naam. Gaan en eet lekker spuis. En bring soet dranke. En stuur porties aan hulle vir wie niks bereid is. Want hierdie dag is heilig van ons Heer. Wie is dan nie bedroef nie? Want die blydskap in die Heer, dit is julle beskutting. Amen. In Jesus naam. Amen. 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 Amen